Okay maatjies, ons gaan nou 'n bietjie skeer. Onthou julle hoe om te skeer? Hoe ons skeer. So, wat ons gaan doen is, jy gaan 'n stukkie afskeer. Kyk hoe groot is hierdie stukkie. Ons kan hierdie stukkie nog kleiner sny. Hy lyk bietjie groot. So ons skeer hom 'n nog 'n stukkie. Dan het ons twee stukkies. Maar ons kan hom nog kleiner skeer. Kyk hoe klein is hulle. Hoe kleiner jou stukkies, hoe beter. Ek wil nie sulke groot stukke op jou stukkie toast sien nie. So kyk hoe klein skeer ons hulle. Kan net vir my so klein skeer. Nadat jy het geskeer het, dan kan jy dit plak. Nie groot stukke nie, klein stukke. Hier is jou tyd om vir jou mamma en pappa te wys net hoe klein stukkies jy kan skeer en plak. Kom ek wys jou weer. Sien jy hierdie groot stuk? Dink jy dis reg? Toe skeer ek hom kleiner. Dink julle hierdie stuk is reg? Ek soek sulke klein, piep klein stukkies. Sien julle? Kyk hoe groot is dit. Dis baie klein. Kyk maar met 'n potlood of 'n koutjie. So dan gaan jy aangaan. Jy gaan hulle skeer so klein soos wat jy kan. Jou mamma en pappa sal kyk of jy klein genoeg skeer. En dan kan ons aangaan. Dan kan jy verskillende kleure maak. Ek het besluit ek gaan sommer blou nou gebruik. Jy kan enige papier gebruik wat jy kry. Tydskrifte, koerante, ou snippapiertjies van vorige taakies en dan kan jy dit plak. Onthou maatjies, dit gaan ook oor hoe klein jy dit maak, nie hoe vinnig jy dit kan doen nie. Die wat die kleinste het, julle is die ware wenners. Geniet dit. Tata!